Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd waar ons Jesus se woorde baie persoonlik maak aan onsself gerig. Ons is hier in Johannes 12, kom ek lees vir jou vers 27. Hy sê: "Nou is ek hewig ontsteld en wat moet ek sê? Moet ek sê: Vader, red my uit hierdie uur? Tog het ek juis vir hierdie uur gekom." Hierso vra Jesus die vraag, die goed wat met ons gebeur wat nie lekker is nie. Ons is gou om te bid, Here, red my uit hierdie seer tyd, uit hierdie seer gebeurtenis omstandigheid uit. Maar dan sê Jesus, is dit nie juis vir hierdie uur wat ek gekom het nie. Ek dink baie van ons het al geleer, ons bid en sê, Here, vat hierdie probleem weg, hierdie siekte, hierdie uitdaging, vat hierdie omstandigheid net weg. En dan na alles, dan kom ons achter, dit was juis daai omstandigheid, dit was juis daai seer, daai pyn, wat jou maak en vorm die mens wat jy moet wees. Ek bedoel, as daar nie 'n Goliat was nie, was daar nie 'n David nie, nee, as daar nie die leeu en die beer was nie. En so kan ons aanhou, dis elke keer ons uitdagings wat ons maak wie ons is. So wat van jy bid nie so gou, Here, vat weg hierdie probleme nie. Here, vat weg hierdie uitdagings nie. Wat van jy bid, Here, laat my sien wat moet ek groei in hierdie uitdagings. Laat my sien wat moet ek bereik deur hierdie uitdagings. Kom ons bid dit nou saam. Here, ons almal het omstandighede wat vir ons 'n uitdaging is, 'n probleem is. En ons bid so gou, Here, vat dit weg. Gee vir ons 'n maklike lewe. Maar Here, U antwoord ons iets van dis juis hierdie omstandigheid maak jou juis. Dis juis dit wat karakter bou. Dis juis dit wat jou sterk maak. Here, help ons om ons fokus te verander. Ons uitkyk te verander en te laat sien U is in beheer. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.